Dis tyd vir nog 'n week vol spanning, geheime en gevaarlike keuses in diepe waters. Kom ons kyk wat wag van Maandag 9 tot Donderdag 12 Maart 2026. Dis Jock en jy kyk TV Praatjies. Vir al die drama, geheime en groot onthullings, teken in, druk die klokkie en kom ons begin. Maandag 9 Maart 2026. Pam probeer vasbyt, maar dit raak al moeiliker om positief te bly. Die druk neem toe en sy voel die wêreld draai stadig teen haar. Intussen raak Renée al hoe meer bekommerd oor Liam. Iets is duidelik nie reg nie. En dan is daar Skalk, wat duidelik iets in die mou voer. Die vraag is, hoe groot is die skade wat hy besig is om aan te rig? Dinsdag 10 Maart 2026. Henry kry 'n ontstellende ontdekking wanneer hy Liam weer bewusteloos onder die paviljoen kry. Siseko besluit genoeg is genoeg en keer Pam fisies om net in die bed te bly lê. Sy moet opstaan en veg. Maar die grootste skok kom wanneer Leandri Rousseau vir ete nooi, 'n aand wat totaal hand uitdruk en almal met die gevolge laat sit. Woensdag 11 Maart 2026. Die Viljoens probeer verwerk wat Skalk aangevang het en die impak daarvan is groter as wat enigiemand verwag het. Renée gee nie op met Liam nie en probeer een laaste keer deur sy mure breek. Pam en Siseko het intussen 'n plan wat Pam se onskuld kan bewys, maar dit gaan nie sonder risiko wees nie. Donderdag 12 Maart 2026. Bones trek die verkeerde knoppies en Liam verloor uiteindelik beheer. Vuyelwa gee Pam 'n antwoord wat alles kan verander en Leandri sit met 'n nuwe vrees. Wil Rousseau haar ooit weer sien na die rampete? Dit was jou diepe waters voorskou vir 9 tot 12 Maart 2026. As jy nie die drama wil mis nie, teken in, druk die kloppie en kom ons gesels in die kommentaar. Ek sien jou in die volgende video.